In vanaanse verkiezingsrubriek, die leier van die HNP in gesprek met twee joernaliste. Clarence Keiter is die voorzitter. Goeienavond en baie welkom bij ons 10de verkiezingsrubriek en wat ons vanavond wy aan een paneelgesprek wat door twee joernaliste gedoen gaan word met die leier van die Herstigte Nationale Partij, meneer Jaap Marais, hier aan my linkerkant. En ons twee joernalist gasten in die atelier, meneer Dries van Heerden van die Sunday Times met die Donkerbaaikie en meneer Jean Oosthuizen van die Transvaler. Die gesprekspunt vanavond is die HNP's manifest. Meneer Oosthuizen, wil u begin? Meneer Marais, daar bestaan by baie mense nog onsekerheid oor die verskille tussen u partij en die conservatieve partij. Kan u vir ons kortlik die belangrikste verskille uitleg, asseblief? Wel, daar is natuurlijk een mate van ooreenstemming in ons oppositie teen die Nasionale Partijse beleid. Maar daar is ook ernstige verskille. Op ekonomiese gebied is daar byvoorbeeld die feit dat die KP die Nasionale Partijse beleid van privatisering heeltemal ondersteun, dat Dr. Treurnig ook al by geleentheid in die parlement gesê het dat die herverdeling van inkomste, nou miskien nie in die spesifieke termen nie, maar dat blanke geld gebruik sal word om nie blanke geriewe te verbeter en op te hef, en in derde plek die benadering tot hierdie aanhoudende prysstygings as gevolg van die inflasie, waar ons een standpunt inneem dat prysbeheer nodig noodzakelik is as salarisse vir een jaar vastgestel word, wat ook nie deur die KP ondersteun word nie. En daarnaast het die KP beleid dat al die 13 Suider-Afrika state moet saamgebind word in 'n stateberaad, wat vir ons ook onaannemlik is. Dan is daar natuurlik die kwestie oor die status van die Afrikaanse taal, waaroor ons ook verskil. En daarnaast die toekomstige politieke posisie van die Indiërs in Suid-Afrika. Ek dink dit is min of meer die belangrikste aspekte van verskil tussen ons en hulle. Meneer Van Heerden? Meneer Marais, die afgelope paar weke in die verkiesingsveldtog het ons nou al 'n redelike geteem gehoor oor die kwestie van stemverdeling. Vooral Nasionale Party, KP en DP, dat daar gesê word dat een partij verdeel die ander partij se stem. Maar as ek so kyk na kiesafdelings, dan lyk het vir my of daar minstens 9 setels is wat waarskynlik deur die Nasionale Party gewen kan word weens die tussenkoms van die HNP wat dan weer stemme van regs sal trek. Voel u nie skuldig al dat u die setels vir die Nasionale Party op beskinkbord gee deur te staan in setels teen die KP? Kyk, 'n party het natuurlik verskillende oorwegings wanneer hy kandidate nomineer, maar die eerste oorweging en hoofoorweging is natuurlik dat 'n verkiesing 'n geleentheid vir 'n party is om sy beleid te stel en sy verskille met die ander partye te beklemtoon. Daarnaas kan daar ander oorwegings wees, maar dit is ondergeskikte oorwegings. In elk geval, daar is net sulke gevalle waar byvoorbeeld die DP, ek was gisteraand in Lydenburg, waar die DP 'n kandidaat gestel het, wat dit waarskynlik ook moontlik maak vir die KP om voordeel daaruit te trek. En ander kiesafdelings waar die KP kandidaat stel, wat waarskynlik die DP gaan bevoordeel. So dit is nie net wat die ANP betref nie. En ek dink dit is heeltemal onter sake dat dit wel die uitwerking kan hê dat die Nasionale Party benadeel sal word of bevoordeel sal word as waar die ANP kandidaat stel. In elk geval, die HNP het niks verskuldig aan nog die Nasionale Partij, nog die KP. As hulle een van hulle voordeel trek of ander een nadeel benadeel word, dan is dit vir ons onverskillig. Dit gaan nie vir ons daarom, dit gaan om die saak waarvoor ons staan en wat ons wil oordra aan die kiesers. Nee, maar die HNP is al vir 20 jaar lang in 'n verbeterde stryd geveg gewikkel om 'n staanplek in die Suid-Afrikaanse politiek te kry. In hierdie meer as amper 2 dekades kon u daar inslaag om nog net eenmaal 'n setel te wen in die parlement. Van die vorige verkiesing lyk dit asof die HNP al hoe meer agteruit gaan. Is daar werklik nog bestaansreg vir 'n party soos die HNP wat dit lyk nie die aantal kiesers het wat hy nodig het nie? 'N party se bestaansreg word bepaal in die mate waarin hy sy beleid verskil van ander partye. As hy nie verskil van ander partye nie, het hy geen bestaansreg nie. En die blote feit dat die KP 'n party gestig het in oppositie tot die HNP, wys dat die KP verskil van die HNP. En dan wat die numeriese faktor betref, ons het in 1977 in die hele Suid-Afrika net 34.000 stemme gekry. En 4 jaar later, in die 81 verkiesing, het ons amper 200.000 stemme gekry. Dus daar is in 'n party se bestaan, is daar 'n op- en afgang, soos dikwels in 'n menselewe ook. En die prestasie van die HNP moet nie net gemeet word of hy in die parlement verteenwoordiging gekry het nie. Maar
Die feit dat die HNP in 1960 tot stand gekom het in oppositie tot die Nasionale Party was die sleutelgebeurtenis in die Suid-Afrikaanse politiek in die 60er jare. Die feit dat die Nasionale Party met al die magsmiddels tot sy beskikking, die boewery op ons vergaderings, die hofsake wat hulle teen ons gemaak het, die wette wat hulle aangeneem het om ons te dwarsboom, dat hulle nie daarin kon slaag om ons in die 70er jare uit die politiek uit te wis nie. Dit was waarskynlik die belangrikste enkele gebeurtenis wat lynreg daartoe gelei het dat ons in die 81 verkiesing die opgang gemaak het wat toe die sneller getrek het waardeur die KP-manne weggebreek het uit die Nasionale Party. Dr. Treurnig en Hartzenberg en ander manne se meerderhede het in die 1981 verkiesing so gedaal dat hulle baie duidelik gesien het dat hulle in 'n volgende verkiesing deur die HNP verslaan sou word. En dit was die rede waarom hulle weggebreek het en dus in die vroeë 80er jare was dit ook die HNP wat verantwoordelik was vir die grootste enkele politieke verwikkeling in Suid-Afrika. So ons is heeltemal tevrede met die rol wat ons gespeel het, dat ons eintlik die sleutelfaktor was in die disintegrasie van die Nasionale Party, wat die hele nuwe politieke situasie in Suid-Afrika geskep het. Ek wil graag hierdie punt verder vat. As mens regtig deur u verkiesingsliteratuur lees en deur die manifest lees, dan is dit al asof twee dekades van Suid-Afrika by die HNP verbygegaan het. Selfs die huidige sportbedeling kan in hierdie dae nie veroorsaak dat ons toer na Suid-Afrika toe kry nie, maar in u propaganda praat u nog plaai nog steeds oor twee maar oor die 1970 span. Het dit nie 'n totale anachronisme geword? Ek bedoel u en die HNP, terwyl die KP nou wel 'n regse party is. Is dit nie so dat dat u totale uitgediende rol het op die oomblik in die politiek nie? Nou, u verwys nou na die sport. Maar is dit nie betekenisvol dat ondanks al die toegewings wat gemaak is teenoor die buitewêreld en al die beleidsverstellings wat binnelands gemaak is en al die hervormings en veranderinge Suid-Afrika vandag op sportgebied meer geïsoleerd is as wat ons was in die 60er jare. Dit het niks gehelp nie. En ook op ekonomiese gebied en diplomatieke gebied word ons geïsoleer. Ons was nog nooit in die geskiedenis so geïsoleerd ondanks al die toegewings wat gemaak is. Maar dit het begin by sport. Jy sien, dit is die belangrike ding, dat die HNP was in die 60er jare die enigste party wat dit korrek ingesien het, dat as jy begin om die buiteland toegang te gee na jou binnelandse sake deur te bepaal hoe jy jou sport moet beoefen, kan jy daai proses nie stuit nie. Ek kan vir u wys hiervoor dat binne 3 jaar nadat die eerste Maori gekom het, het meneer Foster gesê, wit en bruin sal mag so deel. En 6 jaar later, 77, toe kom die Nasionale Party met grondwetlike voorstelle waardeur daar bepaal word dat die staatspresident van Suid-Afrika kan 'n blanke kleerling of 'n indeer wees. En raad van kabinette van 7 blankes, 4 kleerlinge en 3 indeers sal Suid-Afrika regeer. So die tussensprong van die toelating van gemengde sport tot gemengde regering was net 6 jaar gewees. En dit is natuurlik wat vandag tot die krediet van die HNP is, dat hy die enigste party is wat dit reg ingesien en reg gehanteer het. En daarom, dit gaan nie vandag daarom dat daar sekere dinge nou bestaan wat lyk asof dit nie verander kan word nie. U sal verbaas wees as u nog weer lees in 1984 die RGN-opname wat gemaak is oor Afrikaners se standpunt in verband met rassevermenging en rassescheiding. Hoe dat nog 80% ten gunste was van al hierdie rassescheidingsmateriaals wat toe nog bestaan het. Ek wil net afsluit om te sê dat om nou die huidige toestand te maak asof dit onveranderlik is, dit dink ek nie moet aangeneem word. Dit het die Nasionale Party 20 jaar geneem om te kom waar hy vandag is. Meneer Marais, die KP maak daarop aanspraak dat 9 uit elke 10 regse stemme wat in die vorige verkiesing uitgebring is vir die KP was. Daarom sê Dr. Treurnig is regse eenheid reeds binne die KP bereik. Wat is u kommentaar daarop? Ag nee, dit is nie waar dat regse eenheid reeds binne die KP bereik het, is nie. Die feit dat die HNP en ander organisasies soos onder andere die AWB nou onlangs nog gesê het dat hulle nie in daardie verband van die KP betrek is nie, is al reeds afdoende getuienis daarvan. Maar die feit is dat die KP is 'n jong party en die KP is maar nou eers besig om werklik sy aard aan mense te toon. Soos dat Dr. Treurnig nou die aand op Alba gesê het,
Die kalpie mense moet nie praat van regs nie. Hulle wil net sê hulle is konservatief. Wat klare aanduiding is dat Dr. Treurnig probeer 'n afstand kry tussen wat regs in die politiek is en wat hy verteenwoordig en lyk asof hy al meer neig na 'n soort gematigdheid wat nader aan die Nasionale Party is as na regs. En waar hy ook van tevore gesê het die KP is nie 'n nasionalistiese party in die ware sin van die woord nie. Dus jy sien na mate die KP na 'n soort middelposisie beweeg, sal hy stemme verloor na regs soos wat nou reeds gebeur het. Daar's etlike stadsrade waar stadsraadslede van die KP reeds bedank het en terug is by die ANP. As die KP nie werklik regs is nie, waarom wou hy dan saam met die KP 'n regse eenheidsfront gestig het? Wel, daar ek soos ek gesê het aan die begin, daar is punte van ooreenkoms, daar is punte van verskil. Toe ons laas met die KP gepraat het, het ek vir hulle gesê ons moet kyk of ons ons verskille kan uitstryk. Indien nie, moet ons besluit hoe ons dit hanteer sodat ons nie verleentheid vir mekaar skep teenoor jou oppositie nie. Dit was so nog altyd in die geskiedenis ag dat jy kan saamwerk met verskille, maar jy kan nie een word met verskille. Meneer Van Heerden? Jy het nou al 'n geruime tyd wat jy persoonlik in Waterberg staan, in hierdie geval weer 'n keer teen Dr. Treurnig, die leier van die KP. Wat sal jy dan vir die kiesers in Waterberg en dan die res van die land dan sê, is dan nou uiteindelik in die finale instansie die verskille en waarom behoort 'n kieser wat regs van oortuiging is eerder vir die ANP te stem as vir die KP te stem? O ja. Ja, dit is baie duidelik. Jy sien, die Nasionale Party is nog altyd in 'n afwaartse gang. Dat help nou nie om daaroor te redeneer nie. Vanaf 1970 verloor die Nasionale Party steun. En die Nasionale Party sal waarskynlik nog verdere steun verloor. En na mate hy steun verloor, sal die KP al meer ook in 'n middelposisie skuif waar die Nasionale Party was. Net soos die ou Verenigde Party vanuit sy middelposisie uitgedruk is deur die Nasionale Party, kry jy maar weer 'n herhaling van daai proses. En daar is net twee beginselbasisse in die Suid-Afrikaanse politiek wat beset kan word. Die een is, noem dat 'n nasionalistiese basis en die ander een is 'n liberalistiese basis. Hoe en watter graad dat ook al mag verskil. En die HNP beset onverzettelik die nasionalistiese basis in die Suid-Afrikaanse politiek. En ek dink die KP wil baie graag, of as ek sê die KP leiers wil baie graag hê dat die HNP verdwyn, want dan is daai basis onbeset en kan hy voorgee soos dat die Nasionale Party in die 70er jare voorgegee het. Dat terwyl hy na die middel beweeg, hy nogtans die regse basis beset. En ek dink dit is waarom die KP nie onder samenwerking met die ANP wil hê nie. Hy hoop die ANP sal verdwyn en dan sal daar nie alternatiewe politieke tuiste wees vir mense wat uit die KP na regs wil gaan nie. In deel van die verkiesingsliteratuur maak hy selfs die insinuasie dat die KP eintlik gestig is in 'n manier as 'n poging om die ANP dood te maak. Sou u so ver gaan as om dit so te stel? Wel, die KP is baie duidelik gestig in opposisie tot die ANP. Dit is tog 'n onveranderbare feit. Nou as jy in opposisie is tot 'n ander party, dan of jy daai party wil doodmaak en of jy hom net wil vervang en of jy hom net wil oorskadu, is waarskynlik net 'n relatiewe begrip. En ek dink dat die KP wil ons uit die weg uit hê. Kyk, dit van die begin af, ek kan vir u wys hoe Dr. Treurnig reeds in Maart 1982, net nadat hulle weggebreek het, by 'n openbare vergadering opgetree het en Beeld se verslaggewer het die opskrif geskryf: Jaap, Dr. T se teken. Nou die Jaap wat daar ter sprake is seker nie 'n staatsgeheim dat dit die uwe is nie en dat dit nie om persoonlike redes gegaan het nie, maar om die standpunt wat ek verteenwoordig het. Nou as dit die geval is, dan dink ek nie is dit vergesog om te sê dat die KP gestig is om die ANP uit die weg te kry. Meneer Marais, daar is mense wat beweer dat die verskille tussen die ANP en die KP eintlik niks anderster is as 'n persoonlike feete tussen u en Dr. Treurnig nie. En in 'n brief wat u hierdie week aan Dr. Treurnig geskryf het, verwys u daarna en u beskuldig hom daarvan dat hy 'n persoonlike saak van die kwessie maak. U verwys onder meer na 'n toespraak van hom op Oudtshoorn waarin hy u beskuldig van immorele optrede as rede vir u weiering om saam te werk. Is dit so dat u nie u ondernemings aan die KP gestand gedoen het nie? En dink u dat persoonlikheidsverskille tussen een Dr. Treurnig nie dalk die belangrikste rede is waarom daar nie 'n ooreenkoms kan wees nie? Nee, kyk, wat my betref, is daar geen persoonlike oorwegings nie. Ek opponeer Dr. Treurnig terwyl hy in die Nasionale Party was, dat ek hom in Waterberg begin opponeer. So dit is nie 'n nuwe situasie dat ek hom nou opponeer terwyl hy in die KP is nie. Ek het geen persoonlike probleme met Dr. Treurnig nie. Dit is baie geval soos jy sal onthou in die 50er jare toe Eisenhower gestaan het toen Adlai Stevenson in Amerika was
Eisenhower's verslag spreek, I like art. En toe het Steven gesê, julle moet my nie verkeerd verstaan nie, I like art, but I don't like what art likes. Nou, dit is baie dieselfde ding, wat my en Dr. Treurig betref. Dit gaan vir my om die standpunt wat hy verteenwoordig. En daarom beveg ek om. Ek sien, en soos jy verwys na die berig wat nou die dag verskyn het oor sy toespraak in Oudtshoorn, waar Dr. Treurig gesê het, dat hy kan nie met so'n man saamwerk, waar dit 'n bloot persoonlike benadering is. En as rationalisasie sê hy, dat ek sou onderneming gegee het, en ek wou toe dit nie onderteken het nie. Dis nie waar nie. Wat gebeur het is, dat die KP het ooreenkomst so verander en verknoei, dat het 'n heeltemal ander ding was, as wat oorspronkelijk bedoel was. Ons het het terug verander, na wat die oorspronkelijke was, en ek was bereid om dit te teken, ek het 3 verskillende modelle daarvan getekend en die KP het dit al wel afgewys. So, ongelukkig is daar opmerking van Dr. Treurig sonder grond. Meneer, ons moet ongelukkig daar halt roep. Meneer Marais, baie dankie vir die bereidwilligheid om vanavond in die rubriek te kom deelneem. En aan ons 2 journaliste, Dries van Heerden van die Sunday Times en Jean Oosthuis van die Transvaal, nogmaals baie dankie. En daarmee kom ons aan die einde van die week se rubrieke. Ons wens u 'n aangename naweek toe en groet tot maandag aan. Totsiens.